welkom hier by die Spectrum se hoofkantoor waar ons vir jou die ware storie uitknip. Op môre se voorblad. Skryf man. Bring ons vir jou die eksklusiewe bruilof van die Spectrum se eie power couple, Dan en Magda wat besluit het om die knoop deur te hak. Baie mense spekuleer dat hulle binne of buite gemeenskap van goedere gaan trou. Maar soos die Spectrum berig, is dit as gevolg van gemeenskap. Ba-dum-ba-doo-ba-doo-ba-da-da-doo-bee-ba-doo-ba-doo.
help is a kiki, so scry and a bossy. Van al wat gebak, ja, kerte en koek, en zie je per ongeluk, hokkie hokkie groek. Ons gaan nou ons laaste medley sing.